Die kerke het eerste daarop begin preek, door die skrif suiwer uit te lê, wil deure en ore oop te maak en te luister wat anders sê. Ons lees vandag uit Johannes 4 oor Jesus en die Samaritaanse vrou. Ja, in daardie tyd moes die Jode ook leer van nasiebou. Hulle noem maar los van lyf, nie een man maar sommer vyf. Een vreemdeling by die fontein, dalk maak hy haar hart weer een. As jy van die water drink, sal jy maar net weer moet skink. As jy van die water drink, sal jy maar net weer moet skink. Ja, aangebreek, dat ons doen en nie net breek. Om saam te kuier om die pers, langs die selfde vuur te sit, en saam my ten kyk te drink. Ja, hier het aangebreek, dat ons doen en nie net preek. Om saam te kuier om die put, langs die selfde vuur te sit, en saam my teen kruik te drink. Diep en hier geen touw, hier is my beker, ja, vir jou. As kinder al achter my rug, dra ek die boodskap op toe terug. Want as jy my toch sal lees, vergeet dan man die touw en vlees. As jy my toch sal lees, vergeet dan maar touw en vlees. Ja, hier het aangebreek, dat ons doen en nie net preek. Om saam te kuier om die put, langs die selfde vuur te sit, en saam my ten kruik te drink. Ja, hier het aangebreek, dat ons doen en nie net breek. Om saam te kuier om die put, langs die selfde vuur te sit, saam met een kruik te drink.